Hallo mooikies en baie welkom by nog 'n episode. Dis Tannie Andreet en Carmen en dis tyd vir My tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam Help Vuur. Ek moet nie met vuurhoutjies speel nie, het Henry by homself gedink. Maar ek wil so graag weet hoe om 'n vuur te maak. Hy het die vuurhoutjieboks in die skuur vasgehou en hy het na dit gekyk. Toe het hy besluit om 'n vuurhoutjie aan te steek, net soos wat hy al gesien het, sy mamma en papa doen. Maar toe dit begin warm word na by sy vingers, het hy geskrik en hy die vuurhoutjie laat val. O, gat! Die hooi het aan die brand gesteek en toe het groot vlamme begin vorm. Hy het nie geweet wat om te doen nie. Toe skree hy baie hard. Daarom het die buurman hom gehoor en vinnig gekom en die vuur uitgesit. Wat kan ons leer, Karin? Jy moet nooit met vuurhoutjies of vuur speel sonder dat jou ouers naby is nie. En as iemand dit wil doen, sê dadelik vir 'n groot mens. Ja, ons moet vir die groot mense sê. Kom ons bid saam, maatjies. Dankie, liewe Jesus, dat u mense stuur om my te help as ek in nood is. Amen. Amen. Wat sê die Bybel in Jesaja 41 vers 13? Dit sê: Moenie bang wees nie, ek sal jou help. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ons sien julle volgende keer op My tyd met Jesus. Tata.